My ma kan net nie wag om klein kinders te kry nie. Well, okay. Well, there's a whole different Dit is 'n bietjie vroeg nou vir daai. Okay, ons het al kinders, maar ons het meisies. Ek voel ons skip 'n stap iewers in die middel. Ek sê ook nou daai ding, so moet 'n bietjie wag. Kom jy so rooi, Pieter? Wat Ek weet happening? Sal jy nou gereed wees om jou vriende en jou werk dalk bietjie agter te los om plaas toe te gaan? Ja, definitief. Mens vriende sit 'n oproep weg en dis nie dat jy oorsee sit of iets nie, jy kan altyd gaan kuier. En ek het nooit gedink ek sal alles wil oppak en agter iemand aantrek. Soos ek het nooit gedink, ek was nooit bereid om dit te doen nie. Maar vir Pieter en vir hoe ek voel teenoor hom en ja, dit sal ek môre doen en omdat ek weet ek voel so, beteken dit dit is reg. En werksgewys, hoe sal dit vir jou lyk? Daar ek's nog bietjie onseker oor dit. Ek gaan dit moontlik kan maak werk, maar dit gaan nie langtermyn, dink ek, Maar ons dink nog nie daaraan nie. Ons gaan, as ons daar kom, gaan Dan sy figure ons plaas toe dit kom uit. en sal dit uitfigure. Ja, stukkie vir stukkie maar. Maar dan is ek so bly dat ons vandag hier by die reunie kan sit en jou woorde was nou net almal skryf in om liefde te vind. En julle het. Dankie dat ek deel kan wees van julle proses. Julle maak dit alles moeite werd. Ek moet sê, soos met hierdie hele program en alles, soos dis regtig 'n suksesvolle storie. Soos soveel mense vind liefde elke jaar en soos mense is eintlik stupid om nie so kans te vat nie. So En jy is deel van hierdie suksesstorie. Ek het nooit gedink ek sou Baie geluk. so gelukkig wees nie. Jy sê die regte goed. Dit is baie mooi.